Onbewus van die padreël dat dit onwettig is om enige liggaamsdeel by 'n voertuig te laat uitsteek, het Antonie Pool sy Toyota bestuur terwyl sy een elmboog by sy oop bakkievenster uitgesteek het. Die doktorale student is met R300 beboet toe 'n beampte hom op die N1 Hoofweg by Bloemfontein afgetrek het. Baie motoriste is nes Pool heeltemal onbewus van die betrokke padreël, of hulle het al daarvan vergeet. Nee, oor die algemeen, omdat ek kinders in die kar het, probeer ek nie my vensters oopmaak. Nee, ek dink dit is 'n simpel reël. Well, I've just done a driver's license test 5 days ago, and there was no mention of that at all. Okay, so you It's a money-making scam.